Morgen allemaal. Dit gaan goed met mij. Ik hoop het gaan goed met jou ook daar bij jou huis. Ik weet vanochtend is het al een beetje koeler en jy sit al, ek hoor mensen zitten in die bed en kyk kerk. Is een andere tijd, nee. Maar je mag maar. Luister maar mooi naar die woord van Heer. En dit is mijn gebed dat die Heere sy woord ook vandaag voor jou zal raak en jou zal opbeur en jou naar die blinkkant laat kyk. Kom ons, word so een paar oomblikke stil en dan begin ons in die naam van die Heer. Heere, baie dankie vir die geleentheid wat ons het om so op hierdie vreemde manier met mekaar rondom u woord te verkeer. Dankie Heere vir hierdie gemeente en hierdie kerk waarvan ons deel kan wees. Dankie dat al kan ons nie aan mekaar nou raak nie, of mekaar selfs sien, is u by ons en laat u ons nie alleen, en is die Gees onder ons en voel ons een met mekaar. Ek bid Heere dat u vir ons sal seën vanoggend, dat u woord aan ons sal raak en dat ons dit in ons harte sal bere en daarvolgens sal lewe. Seën asseblief nou Heere as ons uit die woord het gaan lees, ons bid het in Jesus' naam. Amen. Ek wil net voordat ek gaan lees uit die Bybel uit vir u herinner, dat ons gaan 11 uur vanoggend nagmaal hou by die kerk. So jy kom met jou kar naar die kerk toe en die nagmaal sal vir jou by jou kar bedien word. Ons het sulke glasies wat ons gekry het, wat skoongemaak en gesaniteer is, enetjie met wijn in, enetjie met een stukje brood wat jy kan saamvat huis toe, die glasie nou. Maar ons wil allemaal saam, nagmaal vier, en jy is baie, baie welkom. So ek wil jou regtig uitnooi, ons sien mekaar dan, 11 uur. Dit sal hier buiten op die parkeerterrein van die kerk wees. Ek wil vanmorgen vir ons uit die gedeelte lees, wat ek so paar weke gelede, ek onthou dit was hier aan die einde van April, het ons ook gelees uit Matteus 11 uit, maar ons gaan nou een paar verse vroeger lees, en ek dink die Heere wil jou daarmee een bietjie opbeur. Ons lees Matteus 11 vanaf vers 16. Waarmee moet ek hierdie geslag vergelyk, vra die Heere Jesus? Hulle is net soos kinders wat op die markpleine vir mekaar sit en roep, ons het vir julle op die fluit gespeel, en julle het nie gedans nie. Ons het 'n treurlied gesing, en julle het nie gehuil nie. Johannes het gekom, en nie geëet of gedrink nie, en hulle sê, hy is van die duivel besete. Die seun van die mens het gekom, en geëet en gedrink, en hulle sê, kyk daar, 'n vraat en 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars en sondaars. Maar God tree met wysheid op, en sy werke bewys dit. Ons lees net tot daar. Nou die gedeelte, soos ek 'n paar weke terug ook al vir u gesê het, is deel van die gedeelte wat gaan oor Johannes die Doper se groot vraag wat hy vra. Jy moet nou onthou, Johannes die Doper sit in die tronk, hy is op die punt waar hulle sy kop gaan afkap, en hy is bekommerd, want hy het hierdie boodskap gebring oor Jesus, wat die wereld kom red, die verlosser, en dit lyk nou nie meer vir hom asof hy gered gaan word nie. En dan vra hy die vraag, is u die een wat sou kom? En dan antwoord Jesus nou vir Johannes die Doper, hy stuur vir hom 'n antwoord saam met sy disciples, onthou die blinde sien, die lammes loop, en die dowes hoor, en so aan, die boodskap wat van die profeet afgekom het, dat dit sal wees hoe die Messias is. So hy stel Johannes gerus, hoewel dit op die oomblik ook nie maak dat Johannes gered word nie, sy lewe gered word nie, maar dat dit Jesus is. En dan gaan die Heer Jesus en hy verander hierdie dinge bykie of vervat dit bykie verder en hy gebruik die geleentheid om te praat oor verwagtinge. En dis waar oor ek met u wil praat, oor verwagtinge. Wat verwag jy van Jesus? In Lukas 7 is dieselfde gedeelte, daar gebruik die Heer Jesus 'n ander voorbeeld, hy gebruik Johannes die Doper self as voorbeeld om te vertel oor verwagtinge. Het jy verwag iemand met deftige kleren aan toe jy na die woestyn toe gegaan het om by Johannes te kom? Wat verwag jy?
Wat verwacht jy hoe Jezus moet wees? Hoe Jezus moet wees? Wat het Johannes die Doper verwacht? Johannes die Doper het heel moontlik een bevrijder verwacht. Iemand wat kom en met een witperd en een swaard en dan ook die Romeinse Rijk wegjaag en van hom bevry uit die tronk uit. Een heerser, een perfecte mens. Dis wat ons baie keer ook dink. Ons soek een politieke bevrijder. Een politieke oplossing vir al ons probleme. Maar is dit wat jy van Jezus moet verwag? Is dit hoe jy oor hom moet dink? Ons verwagtinge bepaal ons oordeel. Hoe ons oor iemand dink en wat ons van hom verwag, bepaal hoe jy hom beoordeel. En ons doen dit allemaal met een klomp goed achter ons. Ons cultuur, ons waardes, die goed wat ons doen. Ons kleren wat ons dra, ons het bepaalde verwagtinge van mense, op grond van hoe ons dink dit behoort te wees, vanuit ons eie situasie. En daarmee oordeel ons mense. As iemand nie is soos ek dink hy moet wees nie, dan wil ons hom sommer hel toe stuur. En dis precies hoe kom Jezus dan sê, Johannes die Doper het gekom, en hy het nie geëet en gedrink nie, en soos wat hulle gedink het, hy behoort te eet en drink nie, en daarom sê hulle, hy is van die duivel besete, veroordeel hom. Die Heere Jezus self het gekom en hy het geëet en gedrink en hy het by die sondaars en die tollenaars gekuier. Jy sou hom nie sommer hier in die kerk gekry het nie. Jy sou hom heel moontlik by die kroeg gekry het. En dan sê die mense, hy is een wijnsuiper en een vraat en een vriend van tollenaars, van sondaars. Die probleem is met hierdie verwagtinge wat ons gehad het, is ons oordeel altyd verkeerd. Ons oordeel is ook verkeerd oor die Heer Jezus. Hierdie mense met wie Jezus hier praat, hulle oordeel is verkeerd oor die Heer Jezus, want hy is nie dit nie, een wijnsuiper en een vraat nie. Hy is baie meer as dit. Hy is God wat mens geword het. Letterlik mens onder die mense, gewone mense, die soort wat jy daar in die kroeg sou kry. Hy is die redder van die dood. Gee vir ons die ewige lewe. Hy is die een wat in ons plek die straf kom dra aan die kruis. Hy is die een wat die dood oorwin en opstaan en lewe tot in ewigheid. Hy is die een wat nou ook by jou is. Deur sy gees op hierdie oomblik. Baie meer as wat ons verwagting is. En so is dit ook as ons na mense kyk. Oor hoe jy oor mense dink en die verwagtings wat jy van hulle het. Hulle is gewoonlik baie meer as wat jy verwag het hulle moet wees. Ons dominees voel ek baie keer sterk aan. Daar is ons wat hulle moet met een wit das aanloop en een toga aanneem. En dan is jy verkeerd as jy dit nie doen nie. Dan sal ons wat weer verwag dat jy met jeans en tekkies moet loop en dan sal weer ander wat jou veroordeel omdat jy dit doen. Of partij wil jy moet huisbesoek doen en by die mense uitkom, ander wil jy moet in die kantoor sit. Mens sukkel om aan mense se verwagtinge te voldoen. Vooral as jy probeer om dit reg te kry. Ons oordeel mekaar op grond van ons verwagtinge. En nou sê die Heere Jezus, dan soos ons kinders. Ons is onvolwasse as ons dit doen. Hierdie geslag noem Paulus ons dan. Of noem die Heer Jezus ons dan. Paulus sê in Romeine 12, laat die oordeel aan God toe. Laat het aan God oor. Laat hy oordeel. Ons gebruik hierdie verwagtinge as ons oordeel. God
God werk nie so nie. God tree met wysheid op, staan hier in die skrif geskrywe. So daarom, hou op bekommerd wees oor wat mense sê, want mense oordeel op grond van hulle verwagtinge. Laat die oordeel aan God oor. God oordeel jou hart. Hy kyk na jou in jou diepste wese. Hy ken jou. Ken jou toe jy gemaak is. Hy ken jou daar waar jy loop, hoe jy lewe, hoe jy eet, wat jy aantrek. En die Heer het jou baie lief. Hy sê dit ook, omdat jy vir my kosbaar is en omdat ek jou hoogag en jou lief het. So hou op bekommerd wees oor ander mense se oordeel. Lewe lig. En ek wil hê jy moet dit nou ter harte neem. Lewe lig. Die Heer Jesus het dit gedoen. Hy het lekker geëet en hy het lekker wijn gedrink en hy het gekuier. Lewe lig. Hou op so swaarmoedig wees. Vooral in hierdie tyd. Die predikerboek sê dit ook mooi daar in prediker 9. Hy sê, eet jou kos en drink jou wijn en geniet die lewe met die vrou wat jy lief het. En dan staan daar, want God het dit lank al goed gekeer. Die Heere oordeel, nie mense nie. Dis nie vir ons om te oordeel. Laas keer toe ons uit hierdie hoofstuk gepraat het oor die einde van die hoofstuk, dan sê die Heere Jesus, kom na my toe. My juk is sag en die las is lig. Lewe lig. En in hierdie tyd waarin ons nou is, raak ons gauw swaarmoedig. En probeer ons aan verwagtinge voldoen. En dit lyk nie asof dit meer is soos wat ander mense altyd verwag het nie. Dinge wil net nie meer werk soos dit altyd gewerk het nie. Verwagtinge werk nie. So, lewe lig. Lewe lig is moeilik om nou aan verwagtinge te voldoen. Eet lekker. Drink 'n bietjie wyn. Kuier. Hou op bekommer. Hou op bekommer wees oor mense se verwagtinge. Die Here oordeel jou. Die Here is by jou. Die Here het jou lief en die Here dra vir jou. Kom ons sê vir hom dankie. Here, dankie vir u woord. Dankie Here dat u ons kom optel, Here, in hierdie moeilike tyd. Sukkel ons, Here, om nie net aan ander nie, maar ook aan ons eie verwagtinge te voldoen. Want Here, dis 'n tyd waarin daar nie reëls is nie, waarin dinge moeilik is om te verstaan. Dankie Here vir u woord, dankie dat u ons kom optel. Help ons om lig te lewe. U is die Here wat by ons is. Aan u kom toe die lof en die eer en die aanbidding. In Jesus se naam. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Gees met julle wees en bly.